Goeiemôre vriende. Baie dankie vir die wonderlike geleentheid om ook op hierdie Woensdag so 'n bietjie met julle te kan deel. Ons is so besig met 'n reis deur die Saligspreuke by name en die Bergprediking in die algemeen. En soos verlede week sou ek graag tog net so 'n bietjie meer wou deel oor wat eintlik hier aan die gang is. Wat word hier vir ons gesê in terme van wat God beplan? Hoe pas hierdie gebeure alles in by God se plan? Nou, die heel eerste ding wat vir my opval, het ek verlede week met julle deur gepraat en ons het toe 'n bietjie gekyk na die agtergrond en dat die bergpreek eintlik soos 'n grondwet is van die koninkryk en dat die koninkryk die plek is waar God regeer. Vanoggend wil ek eintlik 'n bietjie net stil staan by 'n tweede ding wat opval en wat ons in ag moet neem wanneer ons die bergpreek lees. Dit staan vir ons opgeskryf in Matteus 4 vers 23. Hy, Jesus, het toe in die hele Galilea rondgegaan en die mense in hulle sinagoges geleer, die evangelie van die koninkryk verkondig en elke soort siekte en kwaal onder die volk gesond gemaak. En berigte oor hom het deur die hele provinsie Sirië versprei. Die mense het toe siekes met allerhande kwale en pyne, die wat in die mag van die bose geeste was, geestelik versteurdes en verlamdes, na hom toe gebring en hy het hulle gesond gemaak. Groot menigtes uit Galilea, Dekapolis, Jerusalem, Judea, en van oorkant die Jordaan af het hom gevolg. Toe Jesus die menigte mense sien, het hy teen die berg opgegaan. Nadat hy gaan sit het sy disippels na hom toe gekom, en hy het hulle geleer en gesê. Die eerste opmerking wat ek graag sou wou maak, vriende, is dat die Bybelskrywers niks toevallig sê dat die inligting wat hulle meedeel van belang is vir die res van die verstaan. En dit is ook hier die geval. Een wat my opval is, wie volg vir Jesus? En dan doen Matteus baie moeite om vir ons te sê dat almal vanuit die streek Sirië na Jesus toe gekom het. Maar nie net hulle. Ook Jesus se eie mense uit Galilea het by hom aangesluit. En dan ook 'n groep stede, so 10 stede wat die Dekapolis genoem is, wat sterk onder Griekse invloed was. Hulle het ook vir Jesus kom luister en hom gevolg. Saam met hulle weer was daar ook die baie meer konservatiewe groep, die Jode van Judea en Jerusalem by naam. Waarom doen Matteus die moeite om hierdie groepe so uit te wys? Ja, ek dink die belangrikheid daarvan lê daarin dat God eintlik wil sê, almal is welkom. Elke een is welkom. Dit maak nie saak wie of wat jy is nie. Ou moet ook baie mooi raak sien dat die groepe wat Jesus hier noem, nie groepe was wat normaalweg in die normale gang van die lewe regtig met mekaar te doen gehad het nie. En beslis nie uit vrye keuse met mekaar gemeng het nie.
Jesus wil vir almal wat daar is kom sê, hy is hulle hoop. Hoop op 'n beter toekoms, hoop op 'n beter lewe, op is by hom alleen te vind. En Jesus lê dan verder uit deur die res van die bergprediking waarom hy gekom het. En dat hy gekom het met die oog op hierdie diverse groep. Elke een van hulle word ingesluit. Hy doen ook nogal moeite, Matteus, om duidelik te maak dat Jesus gesag het, dat hy autoriteit het. Daar word byvoorbeeld gesê, hy het teen die berg opgegaan, hy het gaan sit. As 'n rabbi iets vir sy volgelinge gewoonlik wou leer, iets met hulle wou deel, dan was dit die eerste ding wat hy sou gedoen het. Hy sou gaan sit het. Dan het hulle geweet, hier kom nou 'n ding. Hier is iets wat nou op ons leermeester se hart is, waaraan ons aandag moet gee. Dat dit iets van groot waarde en belang is. Daar word verder dan vir ons gesê, dat Jesus, nadat hy gaan sit het, het begin praat. Weer een keer word dit vir ons gesê om iets van die autoriteit wat Jesus het aan ons mee te deel. Dat hy nie maar net nog iemand is, maar dat hy 'n rabbi van soorte is, wat op 'n bepaalde manier nou iets belangriks wil oordra aan sy volgelinge. Waaroor praat hy? Wel, soos ek laas keer ook gesê het, hy praat oor die koninkryk. En dat die koninkryk naby gekom het. En hoe weet ons die koninkryk het naby gekom? Want die koninkryk is daar waar Jesus is. En ons sien dat die koninkryk daar is waar Jesus is. Elke keer as hy die wat met bose geeste gevul is, verlos daarvan en die siekes genees. Elke keer as daar so wonder gebeur, breek die koninkryk deur. Word dit duidelik wie eintlik in beheer is en wie eintlik autoriteit en mag in die wêreld het. Ons sou ook ons sê dat die bergpreek nie eintlik oor ons gaan nie. Of oor daardie groep mense daar gaan wat so divers is. Die bergpreek wil vir ons sê dit gaan oor God. Belangriker nog, dis hoe God is. God sluit almal in. God sluit niemand uit nie. Almal is welkom in sy kring. Sy seun is nie bloot gereserveer vir 'n klomp heiliges in Judea of in Jerusalem. Is nie beperk tot die skrifgeleerdes, fariseërs en sadduseërs nie. Maar dis vir almal bedoel. Nie net 'n klein groepie. Met dit alles in die oog, kan ons nou Jesus se woorde geseend is die wat in 'n nuwe lig sien. Ons kan dit sien in die lig van die autoriteit waarmee dit gesê word. Ons kan dit ernstig opneem in die sin dat ons weet dit nie maar sommer los woorde is van een of ander nuwe rabbi nie. Maar dat hy die autoriteit het om die koninkryk te bring, te vestig en
te bepaal wie almal deel van hierdie koninkryk is. Niemand word uitgesluit nie. Maar as jy nie uitgesluit is nie, moet jy ook weet dat daar bepaalde karaktereienskappe is aan mense wat deel is van God se koninkryk. En dan praat hy van die geseëndes. Ek hoop van harte, liewe vriende, dat dit julle sal help ook in ons verdere reis deur die bergpreek. Mag julle regtig hierin vreugde vind en die Here se genade beleef. Want is langs hierdie weg van insluit dat ek en jy ook deel is van God se nuwe volk, van die disippels, van die geseëndes waarvan hy praat. Mooi dag, tot ziens.